Goeiemôre liefdes en welkom by vanoggend se erediens. Waar ons in 'n nuwe seisoen is en waar ons die week wat verby is lentedag gevier het. Gaan ons bietjie vandag aanpas by lentedag en die seisoensverandering. Maar voor dit en voordat ons by vandag se tema en se skriflesing kom, kom ons begin saam as gemeente die erediens met die fotum uit Psalm 1 vers 1 tot 3. Dit gaan goed met die mens, wat nie die raad van goddeloses volg nie. Nie met sondaars omgaan en met ligsinnige saamspan nie. Maar wat in die woord van die Here sy vreugde vind. Dit dag en nag oordink. Hy is soos 'n boom wat by waterstrome geplant is, wat op die regte tyd vrugte dra en waarvan die blare nie verdroog nie. Hy is voorspoedig in alles wat hy aanpak. Mag dit ook vir ons as gelowiges en vir ons as gemeente waar wees, dat ons hierdie lente kan ingaan en kan beleef, en dat ons soos 'n boom kan wees wat by waterstrome geplant is, wat vrug dra en wat die blare nie van verdroog nie. Geliefdes, en dan kom sê die Here Jesus Christus vir ons en hy kom groet ons vanoggend. En hy kom sê vir ons genade en vrede vir ons elkeen van Jesus Christus, ons Here. Daar waar julle sit, kan julle saam luister na ons lied vanoggend. Lied 164, ons is almal hier te saam. So kom ons luister lekker saam. Yeah.
Geliefdes, so met almal wat hierdie week lentedag gevier het, het ek het goed gedink of oggend se wet bietjie anders te lees vir ons. Ek lees vanoggend die wet uit Galasiërs 5 vers 22. En dit sê die volgende. Die vrug van die gees daarteenoor is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge het die wet niks nie. Die wat aan Christus Jesus behoort, het hulle sondige natuur met al sy hartstogte en begeertes gekruisig. Ons lewe deur die gees en laat die gees nou ook ons gedrag bepaal. Ons moet nie verwaand wees, mekaar uittart of op mekaar afgunstig wees nie. Geliefdes, Galasiërs noem al die dinge, liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing met 'n rede. Dit sê vir ons dat die Here niks het teen hierdie dinge nie. En as ons so dink daaroor en besef, dat as ons hierdie dinge doen, is ons besig met die wet van God. Is ons besig om te leef, volgens God se wil. En met dit gesê wil ek graag hê ons moet saam stil word en nadink. Nadink oor waar ons hierdie week moes nederig wees. Waar ons dalk nie selfbeheersing gehad het nie. Waar ek vreugdevol was, vrede beleef het. Waar ons goedhartig was teenoor iemand. Waar is ons getrou in ons lewe? Met wie was ek vriendelik hierdie week? En as ons soos nadink aan al die dinge wat in Galasiërs 5 staan, dan kom besef ons, hoe moet ons leef? En volgens watse wet moet ons leef? Dan gaan so oomblik gee om saam stil te word en na te dink oor Galasiërs 5. Here, ons kom word stil by u voete. En ons kom hoor dat ons moet liefdevol en vreugdevol leef, vrede hê en geduld hê. Vriendelik wees met ons naaste. Goedhartig wees teenoor iemand wat sukkel, Here. Ons moet getrou wees nie net aan u nie, maar aan dit wat vir ons belangrik is, wat goed is, wat reg is. Te midde van dit alles moet ons ook nederig wees, Here, en selfbeheersing hê. Here, ons wil soos 'n boom wees wat by waterstrome geplant is, Here. Ons wil op die regte tyd vrugte dra. Ons wil nie blare hê wat verdroog het nie. Maar bo dit alles, Here, wil ons alles in ons vermoë doen dat dit wat ons doen elke dag voorspoedig sal wees. Dat dit wat ons aanpak suksesvol sal wees, Here. Here, dat ons die krag sal hê om nie teen ligsinniges en sondaars in te gee nie, Here. Here, maar deur dit alles vra ons dat U vir ons die krag gee en die hulp gee, Here. En ons weet dat ons dit nie altyd verdien nie, maar ons weet dat U 'n genadige God is, Here. En ons vra dit alles in U naam. Amen. Geliefdes, ons skriflesing vanoggend kom uit Psalm 125. En ek het dit so gekies, want dit pas my so mooi aan by lente en seisoene. En ek gaan vir julle later vertel hoekom. Maar kom ons lees dit saam, Psalm 125. 'N Pelgrimslied. Die wat op die Here vertrou, is soos Sionsberg, wat nie wankel nie, en altyd vas bly staan. Soos die berge Jerusalem aan alle kante beskerm. So beskerm die Here sy volk, nou en vir altyd.
oor die grondgebied van die regverdiges, sal 'n goddelose nie die mag kry nie, sodat die regverdiges nie in misdaad verval nie. Here, doen goed aan die wat goed is, die opregtes van hart. Maar die wat die verkeerde pad loop, mag die Here hulle vernietig, saam met die wat onreg doen. Mag daar vir Israel vrede wees. Voordat ons aangaan, wil ek graag eers met die maats praat. En ek het vir 'n belangrike vraag vanoggend. Ek wil by hulle hoor, het julle al ooit gaan stap saam met mama of papa? Of as gesin? Het julle al ooit gaan stap en was daar hierdie groot berge? En dan het ma en pa vir julle gesê, maar ons gaan nou hierdie berg uitstap of uitklim. Miskien het julle dalk gaan kamp iewers en julle het gaan kamp tussen 'n klomp berge. Nou, dis altyd mooi, né? Die berge en die mooiheid dis altyd pragtig. En mens voel regtig asof jy nou in die natuur is tussen al hierdie berge. Maar maats, soms kan hy groot berge en hoë berge 'n mens bang maak. En as jy mens eers hoor mens moet dit nou gaan uitklim, dan kan mens sommer al klaar moeg raak nog voordat mens begin het. En dan moet mens ook, as mens hierdie berge wil uitklim, moet jy fiks wees. Jy moet fiks wees om dit uit te klim. Jou bene moet sterk wees en jy moet sterk wees. Want jy moet kan stap en nie ophou stap nie. En jy moet kan bo uitkom op hierdie berg. Maar maats, julle gaan saam met my stem, as julle sport ook speel, dan raak mens moeg na ruk. En mens raak uit asem uit. Mens wil moed opgee. Want as jy so voor hierdie groot berg staan, dan voel dit vir jou heeltemal onmoontlik om te besef dat ek hier onder is, en ek nou daar bo gaan wees as ek klaar uitgeklim het. Nou maats, as ons so voel, dan voel ons eintlik bitter klein teen hierdie berge. Want is so groot, en dis rondom ons. Oralste waar ons kyk is net berge. Nou Psalm 125 vertel vir ons dat ons is sterk genoeg om hierdie berge te kan uitklim as ons net vertrou. Maar die psalm kom sê ook vir ons dat maats, ons nie hierdie berge net moet sien as dat ons dit moet uitklim nie. En dat ons bo moet uitkom nie. Ons moet die berge sien asof dit God is. God wat ons beskerm. Dat hierdie berge wat rondom ons is, soos 'n muur is, soos 'n heining is om die huis wat ons beskerm. Dis hoe ons hierdie berge moet sien. En Jesus gee vir ons genoeg krag om hierdie berge te kan uitklim, as ons moet. So maats, die berge in ons lewe kan uitdagings wees, dit kan 'n moeilike dag by die skool wees, en as ons moed het en ons vertrou die Here, dan gee hy vir ons genoeg krag om ons berg uit te klim. Maar dalk as ons hartseer is en ons is moedeloos en ons is bang, dan moet ons ook hierdie berg sien as liewe Jesus wat ons beskerm, né? Soos 'n muur rondom 'n huis, dat die berge ons muur van beskerming is. En dat ons genoeg krag het en genoeg vertroue moet hê, dat Jesus sal weet wat se berg ek wanneer nodig het. Nou geliefdes, as ons oorgaan en ons praat oor die berge in ons lewens as volwassenes. En ons kom sê vir ons self dat ons elkeen het ons eie berge in die lewe. Dan kom hoor ons vandag dat die Psalm as 'n pelgrimslied vir ons gelees is. Maar dit is ook 'n noodroep van God. 'N noodroep wat sê kom nader. 'N roep wat sê God wil ons beskerm en hy gebruik die berge in ons lewe om dit te doen. Maar dit is ook ons noodroep deur moeilike tye. Aangesien dit die week lentedag was, die 1 September.
het ek gedink ons moet saam fokus op die natuur en daarom die fokus vanoggend op die berge en die vertroue. En hierdie berge in ons lewe kan verskillende dinge wees en simboliseer. Die berge waar ons onsself bevind kan dalk groen wees en het kan versier wees. Met soveel pracht en mooi. Dit kan blomme en bome hê van jou wildste drome. Dit kan wees net wat jou hart begeer. Dit kan so mooi wees dat het jou asem wegslaan. Hierdie berge in jou lewe kan die groenste van groen wees en die mooiste mooi. Vol blomme, vol groenigheid. Hierdie berge in ons lewe wat so groen is en so mooi versier is met Godse pracht wat hy vir ons gee, kan die vreugde en die liefde en die vrede in ons lewe wees. Dit simboliseer dat ons lewe vol vreugde is, vol liefde is. Dit simboliseer die lekker van die lewe. Soos die Engelse sal sê, dit simboliseer die plein saline van ons lewe. Dat hierdie berge groen is en dat ons omring is deur al die mooi dinge en lekker dinge. Die berge in ons lewe mag en kan dalk ook heeltemal die teenoorgestelde wees. Dit kan heeltemal die teenoorgestelde wees soos wat ons in die seisoen van winter beleef het. Droog, geen kleur nie. Dalk selfs gebrand as gevolg van droogte. Die berge in ons lewe is dalk so hoog dat dit voel asof ons dit asof ons vasgedruk voel, asof ons versmoor onder hierdie berge. Die berge in ons lewe is dalk die teenoorgestelde van groen. Ons is dalk besig om die berg uit te klim en ons beleef die teenoorgestelde van groenigheid. Ons beleef langs die pad 'n klomp uitdagings, dorings wat steek, moeilike besluite. Dit voel asof ons net wil moed opgee. Die berge in ons lewe kan verskillende dinge verteenwoordig vir ons elkeen. Die berge en dit wat hulle gaan verteenwoordig, gaan afhang van watter seisoen jy in jou lewe ervaar op hierdie stadium. Watter seisoen is tans in jou lewe besig en sigbaar? Watter seisoen is dit vir jou? Is jy besig om 'n berg uit te klim? Of is jy besig om onder te sit en te voel jy versmoor? Dan kom Psalm 125. En deur 'n pelgrimslied kom sê dit vir ons. Dat ons na ander oë moet kyk. Na hierdie berge in ons lewe. Dat ons na ander oë moet kyk na hierdie berge. Ons moet vertrou soos pelgrims. En dis vandag se tema. Die vertroue van 'n pelgrim. God is vir die pelgrims net so onwankelbaar soos die Sionsberg waarop die tempel gebou is. Dis wat ons lees in Psalm 125. Hulle weet ook, as hulle vir die berge kyk en dit is hoër as enigiets waaraan hulle gewoond is, dit hulle geloof verteenwoordig. Dat hulle kan dink en weet dat die Here hulle beskerm. Dat van nou af tot in ewigheid hulle beskerm word. En hierdie berge wat hoër is as enigiets waaraan hulle kan dink, dit vir hulle verteenwoordig. Van 'n God wat getrou is en waaraan hulle hulle vertroue plaas om hulle te beskerm. Die volgende gebeur en dan bevestig dit ons en hulle sien hulle geloof as 'n beskermende muur van berge. Die volgende is dat binne die lewe van die pelgrims dit 'n belydenis ontlok.
'n belydenis van God se onwankelbare beskerming. Se onwankelbare beskerming wat keer dat enige goddelose nie die mag het op ons lewe nie. God se onwankelbare beskerming keer dat enige iets by ons kan kom. Dit simboliseer vir ons 'n klomp dinge in ons lewe. Hierdie goddelose dinge kan pyn wees, dit kan hartseer wees. Dit kan 'n vyand wees. Kan verlies wees, moedeloosheid. Dit wat in jou hart aangaan, waar jy nie lekker voel vanoggend nie. Kan hierdie goddelose goed wees wat jou aftrek in die lewe. Kan gesinsuitdagings wees, huweliksuitdagings. Kan dalk iets wees oor jou geloofslewe. Die berg binne jou kan enigiets wees wat op jou hart gedruk word volgens. Dit kan enigiets wees waaroor jy nie lekker voel nie. Maar ook, dit kan dalk ook groen wees. Dit kan prag wees. Jy kan dalk op 'n goeie plek wees in jou lewe. Die berge in ons lewe kan dalk emosionele druk wees. En daarom, geliefdes, wil ek net vir 'n oomblik hier stil word en stil staan. Want ons elkeen beleef 'n ander berg in ons lewe op hierdie stadium, 'n ander seisoen in ons lewe. Dis dalk nie vir ons almal lente nie. Dis dalk vir van ons winter. En ons sit met hierdie droë berg waarop ons moet uitklim. Of wat ons voel ons vasdruk. En daarom wil ek net hier hê ons moet stil word. En daar waar jy sit, waar jy luister, moet ons saam nadink oor wat se berg is op hierdie stadium in my lewe. Wat pla my of wat moet ek doen in my lewe op hierdie stadium? Ek gaan vir so 'n oomblik gee en dan dink ons saam daaroor. Die Psalm kom dan verder en kom maak ons pad vir ons gelyk met wat volgende gebeur. Die Psalm neem nie alles self op en sê ons gaan dit alleen doen nie. Die pelgrims kies eerder om die Here te vertrou. Hulle kies vertroue in die Here en op die Here. Daarby maak die Psalm ook drie belangrike punte wat belangrik is. En as ons as gelowiges moet ons nie ophou met onregverdige dinge nie. Dit wat sleg is nie. Ons weerstand teen hierdie dinge wat sleg is en die versoeking moet ons lei om in God te vertrou. Ons moet gelei word om die vertroue in God te hê, al is daar hierdie versoekings, al is daar hierdie dinge wat sleg is. Moet ons eerder kies om gelei te word deur die vertroue. En dan kom die Psalm en uit die Psalm kan ons hierdie drie dinge raak sien. En die Psalm doen dit in die hand van 'n gebed. Romeine 8 vers 28 sê vir ons die volgende. En dis punt nommer 1. Ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom liefhet. Die wat volgens sy besluit geroep is. Dis een ding wat ons uit die Psalm uit kan hoor en kan gaan oor nadink. En as ons verder gaan dink, dan kom Romeine 8 vers 28. Ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom liefhet, die wat volgens sy besluit geroep is. Punt nommer 2 wat ons uit Psalm 125 kan maak, as ons 'n ander Psalm gaan lees, Psalm 119 vers 1 tot 8. Dit sê, dit gaan goed met die wat onberispelik lewe, die wat wandel volgens die woord van die Here. Dit gaan goed met die wat sy verordeninge gehoorsaam. So.
die wat met hulle hele hart sy wil doen, geen onreg pleeg nie, en in sy wee wandel. U het u bevele gegee, dat het ten volle uitgevoer moet word. As ek toch maar net op 'n vaste koers kan bly, en my aan u voorskrifte kan hou. As ek al u gebooie in ag neem, sal ek nooit raad op wees nie. U bepalings is regverdig. As ek hulle ter harte neem, sal ek u loof met 'n opregte hart. Ek sal my aan u voorskrifte hou, moet my toch nooit verlaat nie. Dan ons laaste punt, kom Psalm 125 met die laaste woorde, mag daar vrede vir Israel wees. Dus mag daar ook vrede vir ons wees, as gelowiges. Ons moet vredemakers wees en dit uitleef waar ons is. En hierdie drie punte wat ons uit Psalm 125 uit kry, kom sê vir ons, dat maak jy saak wat se versoekings, wat se slegte dinge daar is nie, wat se goddelose onregte daar is nie. Moet ons steeds die bekwaamheid hê om gelei te word, om God te vertrou, om mekaar te lei, om pelgrims te wees wat vertrou. Wat hierdie drie gebede moet koester, wat het by ons moet dra, wat dit, ons moet dit bid vir ons elkeen, wat om ons is, waar ons onsself bevind. Ons moet pelgrims wees, wat hierdie drie dinge doen, omdat ons wil, en wat ons vertrou. Ons moet pelgrims wees, en hierdie goeie dinge doen, om die berge en die seisoen in ons lewe, anders te kan sien. Anders dit te kan beleef. Hierdie berge in ons lewe is soms oorweldigend. Ons moet eerder dit sien as die beskermingsdaad van God. Dit sien as God wat ons beskerm. En as ons dit sien as God wat ons beskerm, dan plaas ons ons vertroue op God. Ons moet werklik vasstaan in ons geloof en vertrou. Ons moet nadink oor wat God hiermee vir ons wil sê. Ons moet dink waar ons is op ons berg in die lewe. Hoe lyk ons berg? Ervaar ons lente, ervaar ons somer, ervaar ons winter. Watter seisoen ervaar jy? Wat doen ons met die berge in ons lewe? Laat ons ons lei in die versoeking en in die verderf in. Want ons wil nie God se berg uitklim nie, of God toelaat om ons te beskerm nie. Of gebruik ons God se berge wat hy vir ons gee, om die nuwe bloeisels te sien in ons lewe. Om te sien hoe groei ons. Of om iewers 'n saaitjie te gaan plant en dit moontlik te maak vir iemand anders om te groei. God lei ons op en deur ons berge. En daarom vanoggend wil ek ook met julle 2 Tessalonisense 3 vers 5 deel. Mag die Here julle gedagtes rig op die liefde van God en die volharding van Christus. Hierdie teks roep dit uit. Mag die Here julle gedagtes rig op die liefde van God en die volharding van Christus. En daarom kan ons met volle vertroue sê dat God ons lei op en deur hierdie berge van ons, waar berge hoër is, waar berge al kleiner is. Kom bevestig Psalm 125 dat ons saam met God wandel. Dat hy ons lei. Al wat hy soek van ons is sy vertrou, is ons vertroue op hom. Psalm 125 is om 'n lewendige verhouding met God te hê. Ons is sy kinders en hy het 'n verbond met ons gesluit. En hy het ons gekies.
En al wankel ons soms en al raak dinge moeilik, kom sê hierdie psalm vir ons standvastigheid, vertrouwe. Ons moet getrou wees. Godse belofte bly staan dat ongeregtigheid nie die oorhand sal kry in ons lewe nie. Dat ons nie moet moed verloor en moedeloos moet raak nie. Geliefdes, ons moet reg doen en lewe. En die psalm kom maak het ook baie duidelik vir ons, dat ons moet opreg lewe in ons harte. As ons God vertrou, sal ons vrede hê. Hierdie psalm is nie net bloot daar om te sê, dat ons moet reg leef nie. Maar het strek weier as dit. Dit is 'n oproep tot 'n aktiewe, sterk en insluitende geloof. 'N geloof van vertroue. 'N geloof van vertroue wat aktief werk in ander mense se lewe. Wat ander mense aanmoedig om te vertrou. Ons moet getrou wees teenoor ons geloof en die liefde. Want so straal ons dit uit na die gemeenskap toe. En as gemeenskap weier na die wêreld toe. Geliefdes, mag ons tussen ons berge die vreugde en die liefde en die geloof koester. Mag ons dit gaan vind. Mag ons dit altyd najaag. Geliefdes, as ons die wil van God uitleef en dit daagliks doen met 'n opregte hart, dan sal ons tussen die berge God se mooiste bloeisels sien. Ons sal ook God se mooiste bloeisels ontdek. En ons sal dit eerstehands ervaar. Ons sal ontdek wat dit beteken dat God ons koester. Dat hy ons styf vashou en beskerm. Want ons plaas ons vertroue ten volle op hom. Geliefdes, ons moet vanoggend hoor hoe God ons tussen ons berge van verskillende seisoene beskerm. Want ons vertrou hom net soos die pelgrims hom vertrou het. So waar ons tussen die berge is, waar ons wandel saam met God, hoor ons dat ons ondersteunend moet wees vir mekaar, moet bid vir ons medemens. Dat ons vertroue moet hê soos 'n pelgrim, tussen die berge, waar ons ons eie seisoene beleef. Waar ons ons eie seisoene ervaar in die lewe. Mag ons die vertroue van 'n pelgrim hê, om hierdie berge uit te klim. En as ons dit nie moet uitklim nie, om skuiling te vind tussen die berge. En as dinge moeilik raak, weet ons en ons vertrou, want dit is God wat alles moontlik maak. Dit is hy wat die berge vir my gee. Dit is hy wat sorg vir my. Mag ons elkeen vertrou soos 'n pelgrim. Mag ons God vertrou vir die leiding om te weet watse berg moet ek gaan uitklim. Watse berg moet ek gebruik vir beskerming? En watse berg kom waarsku God my teen? Mag dit hierdie week vir ons elkeen waar word. Mag ons die vertroue hê van 'n pelgrim. En mag jy gaan nadink oor die berge en die seisoene in jou lewe. Amen. Ek wil graag vir ons 2 gebede lees. Die een is deur Augustinus geskryf en die ander een is Franciscus. Ek lees hierdie 2 gebede vir ons, want dit sê tog iets van lentedag en dit raak ook aan dit wat ons gehoor het vanoggend. So daar waar julle sit, kom ons raak saam rustig en dan lees ek dit vir ons. Waai deur my, o Heilige Gees, sodat my gedagtes heilig mag wees. Handel in my, o Heilige Gees, sodat my werk ook heilig mag wees. Trek my hart na aan U, o Heilige Gees, sodat ek sal lief hê wat heilig is.
Gee my krag, o Heilige Gees, sodat ek sal beskerm wat heilig is. Bewaar my, o Heilige Gees, sodat ek altyd heilig mag wees. Here, maak my 'n instrument van u vrede. Waar daar haat is, laat my liefde saai. Waar daar onreg is, vergifnis. Waar daar twyfel is, geloof. Waar daar wanhoop is, hoop. Waar daar duisternis is, lig. En waar daar droefheid is, vreugde. Laat my saai, Here. Amen. Dit was ons twee gebede en mag ons gaan saai en gaan vertrou soos pelgrims. Daar waar ons saam kyk, kom ons sing saam of luister saam ons slotlied en ons antwoord dan op dit wat ons vanoggend gehoor het. En ons kom sê ja vir dit alles. Loof die Heer, hy is goed. Die Here kom seën ons elkeen. Die Here Jesus Christus sal ons genadig wees. En ons kan altyd op hom vertrou. Amen.